Hallo en welkom weer hierso by Farmboek. Ons praat vandag bietjie met Dr. Martin Ferreira oor spesifiek brein oorborsluis op beeste. En ja, die goedjies kan nogal bietjie hand uitdruk as die bestuur nie reg is nie. So kom ons vind 'n bietjie uit wat is die risiko's, wat kan die goeters alles wat se skade kan dit vir jou berokken en wat kan ons doen om dit te voorkom? Dr. Martin, gaan dit? Onderuit goed en al by julle. Ja, wat rustig. Vertel ons bietjie meer die brein oor bosluis. Wat presies is dit? Wat is die wat is die oorsaak daarvan en ja, ons wat man af. Maar die brein oor bosluis wat ons sien die laaste tyd in beeste, is 'n parasiet wat die laaste tyd toenemend toeneem. Hy was oorspronklik geassosieer met die kusstreke, word al meer gesien in die binnelandse gedeeltes, geassosieer met hoë reënval en warm klimaatsomstandighede. Die letsels wat die boer gewoonlik sien is bloeiende ore wat varierend is in mate van bloed. Dis gewoonlik geassosieer by jonger diere maar ook volwasse diere en dit word veroorsaak deur die volwasse oorborsluis. Die brein oorborsluis is 'n drie gasheer borsluis. Nou wat dit beteken is die parasiet kom op drie verskillende stadiums van sy lewe op drie verskillende gasheere voor. Elke gasheer kan 'n bees wees, maar dit kan ook 'n alternatiewe dier wees soos 'n wild of 'n tarantaal self. Dit beteken 'n tarantaal. Nou tarantale speel ook as gasheer vir die tussengasheer stadium vir die onvolwassene. So kan byvoorbeeld die larf stadium op 'n gasheer wees, die nimf is op 'n gasheer en die volwassene is op 'n gasheer. Al drie die gasheer. So jy behandel een van die diere en dan is die ander nou nog. Dis heeltemal korrek. So wanneer jy 'n volwasse bees sien met brein oor borsluis en bloeiende ore, is dit die volwassenes van die borsluis wat daarop sit. Die onvolwassenes, die larf en die nimf, kan ook op 'n bees sit, maar dis nie dieselfde bees nie. Dit moet elke keer 'n ander bees wees. Die larwes en die nimfe kom gewoonlik van die herfs tot vroeë somermaande op die bees voor, terwyl die volwassene op die midsomer gedeeltes voorkom en dis hoekom ons dit sien. Die probleem met die brein oorborsluis is omdat die beheermaatreëls in die winter eintlik moet toegepas word teen die onvolwassenes. En dan sien die boere dit gewoonlik nie want 'n larf en 'n nimf is 'n bitterklein borsluis stadium. So die boer sien hom nie maklik met die blote oog nie. Maar om daai stadium kan hulle opgietmiddel gebruik, iets soos byvoorbeeld Amipor wat 'n baie goeie opgietmiddel is wat hulle kan aanwend om die larf en die nimf te beheer. En dit wil seker maak dis min of meer tussen watter maande om te. Is hierso so van Maart maand af tot en met Augustus September maand. So dan beheer mense hulle basically iets soos Amipor. Opgietmiddel Amipor, Amitraz, piretroïd kombinasie dikstof, 'n opgietmiddel met ander woorde werk baie goed. Wanneer jy die volwasse stadium kry en jy kry die letsels van breinoorborsluis, met ander woorde die bloeiende ore, dan is die keuse van aanwending kolbehandeling. Met ander woorde, ons gebruik dan 'n produk wat jy aanmaak met water en jy meng dit dan met sê 'n sprinkaanspuit word dit toegedien of 'n spruitdip word dit mee toegedien en daar beveel ons aan enige produk of 'n produk wat Amitraz bevat, soos byvoorbeeld Amidip Max, is 'n produk van Virbac wat jy vermeng 1 op 1000 liter water. Wat ek van die produk hou is dat jy saam met hom ook 'n piretroïd kan ingooi, iets soos byvoorbeeld sipemetrin. En dis die enigste produk wat geregistreer is waarvan jy Amitraz terselfdertyd met 'n piretroïd kan kombineer. En die rede hoekom ek die piretroïd bygooi is vir die vliee, want die bloed lok geweldig baie vliee en die piretroïde is baie effektief teen die vliegbeheer. Want en dan kry jy seker weer larwes en daai tipe van goeters op die goed eiertjies lê in die ding. Die probleem is net die vliee kan nou sekondêre infeksies veroorsaak, soos jy gesê het, daar kan larwes kom, daar kan maaiers kom. En dis een van die groot probleme van die brein oorborsluis is die feit dat hy die oor bykans vernietig. Hulle kan die ore afvreet, hulle kan binneoor ontsteking afvreet. Hy kan afvreet dat die bees geen oor het nie. Dit kan wees dat hy binneoor infeksie ontwikkel, hulle kan breinvliesontsteking ontwikkel. So dit is ongelukkig 'n wrede kombinasie van nagevolge wat kan ontwikkel as gevolg van 'n bestuursprobleem in die wintermaande. My magtig. Dis so, okay, nee, ek het nou nie gedink dat dit regtig so groot effek kan wees nie. En dan so dit is maar van watter tyd af sal dokter dan voorstel dat mens daai beheer begin toepas? As jy 'n geskiedenis het van brein oorborsluis in die somermaande, beveel ek aan dat ons midwinter opgietmiddel gebruik. En dan is dit ook van so aard die parasiet suip geweldig baie vinnig vol in ongeveer 5 dae. So wanneer ons die beheer wil toepas op sê die volwassenes,
dan is die dip intervalle dag 5, dag 5, dag 4. Dit help nie om het langer te doen nie, want dan is die volwassenes volgesuip en het afgeval en hulle lê eiertjies. So wanneer ons dan die beheer toepas vir die onvolwassenes, is dit 'n opgietmiddel, aanbeveelbaar elke 14 dae, vanaf die maart maand se kant tot en met min of meer september maand, wanneer die volwassenes opkom, is dit met behulp van kol aanwending, kolbehandeling, met 'n konsentraat dip wat jy aanmaak met water, en dip om elke 5de dag, met ander woorde dag 5, nou, en 5 dae later, 5 dae later, 4 dae later, met ander woorde wekeliks vir ten minste 3 herhalings. Ja, dit is 'n mond vol. So, die kort en die lang van hierdie storie is, sorg dat die, dat jy in die wintermaande die goeders beheer, in die herfst en die winter, om daai moeilikheid te voorkom, want dan raak het 'n logistiek probleem ook op die einde van. Nee, absoluut, en die probleem is, die boer sien het, omdat hulle so vinnig vol syp, soos ek gesê het, van hy opklim tot hy weer afgeval het, vol gesyp het is 5 dae, dan bloei die beheerste sy oor het lag. Dis ongelooflik. So ja, dis brein oor bosluis. Ek het geen idee gehad dat hierdie ding so ongelooflike vir jou kan skade maak nie. So ja, dis weer eens een van die goed risiko bestuur. Vooral herfst en wintermaande. Voorkoming is beter as krisisbeheer. Tot volgende keer. Groete.